this little light of mine. I'm gonna let it shine. This little light of mine. I'm gonna let it shine. This little light of mine. I'm gonna let it shine. Let it shine. Let it shine. Let it shine. On a Monday, we're gonna let it shine. On a Tuesday, we're gonna let it shine. On a Wednesday, we're gonna let it shine. On a Thursday, oh yeah. On a Friday, we're gonna let it shine. On a Saturday, we're gonna let it shine. On a Sunday morning, gonna praise the Lord and let my little light shine. Hallo julle, was dit nie nou lekker om Here te loof en prys nie? Ek wil vanoggend met julle 'n nuwe boodskap, 'n goeie nuusboodskap deel, want elke goeie nuusboodskap kom uit die Bybel uit. Ja, so kom ons lees uit Matteus 5 vanaf vers 13 tot 16. Gaan kry julle Bybels en lees saam. Jesus was nog nie klaar met sy preek nie. Hy het verder gesê, julle moet net vir God lewe. Julle moet soos sout wees, wat kos laat lekker proe. Vertel vir ander mense van my. As julle dit nie doen nie, dan is julle nie my vriende nie. Dan beteken julle niks nie. Dan kan ek julle net sowel op die ashoop weggooi. Julle moet elke dag soos 'n lig in die donker van die wêreld skyn, waar baie mense nie in God glo nie. Almal moet kan sien, julle is my vriende. Moenie maak asof julle my nie ken nie, want dan jok julle. Julle moet soos 'n helder lig in die middel van 'n kamer wees. Ander mense moet kan sien dat dit baie lekker is om God se kind te wees. As hulle na julle kyk, moet hulle vir almal gaan vertel hoe goed God is. Maat, julle wonder seker hoekom sit ek nou in die donker? Nee, dis nie Eskom nie. Dit is ek dink daar's baie mense daar buite wat nie vir Jesus ken nie, soos wat ons nou gelees het. En hulle het nodig om 'n liggie in hierdie donker tyd te hê. En weet julle wat? Jesus is die grootste liggie wat ons kan hê in ons lewens. Jesus is die lig wat nooit kan uitbrand of uitgeblaas word nie. En selfs in tye soos nou, as ons vir Jesus aanneem in ons lewens, kan dit dalk vir ons voel op tye as gevolg van ons sonde of as gevolg van al die heerlike dinge wat ons lees daar buite of as gevolg van al die slegte dinge wat gebeur, kan dit soms vir ons voel ons liggie wil ook uitgebrand word. Maar julle, ons liggie word nie uitgebrand nie. Kyk daar, want ons as Christene is deel van 'n groot familie van God. En ek het vir julle goeie nuus, soos wat ons nou gelees het. Ons is die liggies wat vir mekaar moet herinner dat Jesus se liggie nooit uitgeblaas of uitgebrand kan word nie. Ons moet vir mekaar herinner in hierdie tyd dat God is lief vir ons en dat ons is deel van 'n groter prentjie. En selfs al voel dit vir ons asof dinge nie lekker gaan nie, gaan ons ons liggies laat skyn, want saam met Jesus is enigiets moontlik. Maat, kom ons bid saam. Jesus, baie dankie dat U die lig is wat nooit sal uitbrand of uitgeblaas kan word nie. Jesus, help vir ons dat ons lig sal skyn in hierdie donker wêreld. Dat almal kan sien, ek is 'n Jesus kind. Ek loof en prys U daarvoor. Amen. The spark, the spark caught fire in my heart, and I can see it lighting up the dark, and now it's burning brighter than ever. It's down deep in my soul, the fire burning out of control.
Here is my lig en my redder, Psalm 27 van David. Die Here is my lig en my redder, vir wie sal ek bang wees? Die Here is my toevlug, vir wie sal ek vrees? Lekker aan. This little light of mine.